Ons dink altyd aan die onmiddellike gevaar van 'n bloedklont, né? Daai oomblik van krisis. Maar wat baie mense nie besef nie, is dat die ware verhaal dikwels eers begin nadat daai gevaar verby is. Vandag kyk ons na post-trombotiese sindroom, die verrassende en dikwels kroniese storie wat na 'n bloedklont kan ontvou. So, kom ons vra die vraag direk. Wat gebeur regtig in jou liggaam na 'n dieptenese trombose of 'n DVT? Want soos ons gaan sien, is daai eerste klont glad nie die einde van die storie nie. Vir baie mense is dit die begin van 'n heel nuwe en partykeer baie moeilike pad. En hier is hoekom hierdie gesprek so belangrik is. Kyk na hierdie syfer. Tussen 20 en 50%. Dit is potensieel 1 uit elke 2 mense wat 'n DVT gehad het, wat met hierdie langtermyn toestand sit. Daai statistiek alleen wys jou hoe algemeen hierdie naverhaal eintlik is. Goed, kom ons duik 'n bietjie dieper. Na DVT staan 'n aar letterlik voor 'n vurk in die pad. Daar's basies 2 moontlike uitkomste. En die pad wat jou liggaam kies, wel, dit bepaal alles wat hierna gebeur. En hier is daai 2 paaie. Aan die een kant het jy die ideale uitkoms, genesing. Die klont los op, die aar maak heeltemal oop en alles gaan min of meer terug na normaal. Maar aan die ander kant is daar permanente skade. En dit veroorsaak 2 groot probleme. Obstruksie, waar die aar verstop bly, en terugvloei, waar die klein klappies in die aar breek en begin lek. 'n Maklike manier om hieraan te dink is soos loodgieterswerk in jou huis. Obstruksie is eenvoudig. Dis 'n hardnekkige verstopping in die pyp wat keer dat die water lekker vloei. En terugvloei? Wel, dis soos wanneer daai eenrigtingkleppe in jou pype breek en water begin terugstoot waar dit nie moet nie. Albei situasies skep natuurlik 'n klomp druk in die stelsel. En die gevaar is nie net 'n eenmalige ding nie. Dis 'n voortsleepende risiko. Kyk hier, na 2 jaar is daar 'n 17% kans vir nog 'n klomp. Na 5 jaar klim dit tot byna 'n kwart en na 8 jaar byna 1 uit 3. So daai aanvanklike probleem gooi 'n baie lang skade weer. So, al hierdie dinge, die skade, die druk, die risiko, bring ons by die kern van vandag se onderwerp. Wat presies is hierdie toestand? Kom ons definieer dit. Post-trombotiese sindroom of PTS is die naam vir daai langtermyn gevolge. Dis wat gebeur wanneer die obstruksie en die terugvloei saamwerk om iets genaamd chroniese venese hipertensie te veroorsaak. Dis maar net 'n fancy term vir aanhoudende abnormaal hoë druk in die are van jou bene. En daai druk, dis die engine wat al die probleme aandryf. En hoe voel daai druk in die regte lewe? Wel, dit manifesteer as chroniese pyn en 'n konstante gevoel van swaarheid in jou bene. Dit veroorsaak swelling wat net nie wil weggaan nie, krampe en selfs jou vel kan begin verander. Dit verkleur en word hard. In die ernstigste gevalle lei dit tot pynlike oop sere wat net nie wil genees nie. Die groot vraag is natuurlik, wie kry hierdie toestand? Wat is die faktore wat bepaal of jy die pad van langtermyn skade gaan stap? Kom ons kyk na die grootste gevaartekens. Nou, hierdie is seker die belangrikste punt van almal. Die absoluut grootste risikofaktor is nog 'n klomp in dieselfde been. As dit gebeur, is jou risiko om PTS te ontwikkel nie net 'n bietjie hoër nie, dit is 6 keer hoër. Dis 'n massiewe sprong. En hierdie grafiek wys dit perfek. As jy geen herhaling het nie, is jou risiko hier by die basislyn. Maar sodra jy 'n herhalende DVT kry, kyk daai sprong. Jou risiko dat die siekte erger word is meer as 4 keer so hoog. Een enkele gebeurtenis kan die hele langtermyn uitkoms dramaties verander. Maar dis nie die enigste faktor nie. Die ligging en die grootte van die oorspronklike klont speel 'n rol, so ook jou LMI en jou ouderdom. Maar hier's die ander deurslaggewende punt. Hoe erg jou simptome is in daai heel eerste maand na die DVT. Dit blyk een van die sterkste voorspellers te wees van hoe jou volgende paar jaar gaan lyk. Dit bring ons dan by die ware koste en ons praat nie net van mediese rekeninge nie. Die impak wat PTS op 'n mens se lewe het en selfs op die ekonomie is absoluut diepgaande. Luister gou hierna, want hierdie aanhaling uit die navorsing is regtig skokkend. Die fisiese lewenskwaliteit van iemand met PTS is slegter as die van mense met ander bekende ernstige siektes soos angina, osteoartritis of chroniese longsiekte. Dink vir 'n oomblik daaroor. Dit wys jou hoe ongelooflik aftakellend hierdie toestand daagliks kan wees. En dan is daar die finansiële impak. Dis astronomies. In die VSA alleen kos die behandeling van venese sere, en onthou, dis net een van die komplikasies van PTS, byna $15 miljard elke liewe jaar. Daai syfer is amper te groot om te begryp. En waar kom daai geld vandaan? 'n Groot deel daarvan is eenvoudig verlore produktiwiteit. Mense kan nie werk nie.
Ons praat van 'n geskatte 2 miljoen werksdae wat jaarliks net in die FSA verlore gaan as gevolg van hierdie toestand. Dis 'n enorme, tasbare impak op die arbeidsmag. En dit alles laat ons met een laaste, maar baie belangrike vraag. As ons weet dat daai eerste maand na DFT so 'n kragtige voorspeller is vir hoe die volgende 2 jaar gaan lyk, hoe kan ons dan die begin van daai storie verander? Hoe kan ons beter ingryp reg aan die begin om die langtermyn uitkoms vir soveel mense te verbeter? Dis die groot uitdaging vorentoe.